Goeiedag Raad 8, ek hoop julle het nou my inleidingsvideokie vir kontantbetalingsjournaal gaan kyk, as ook my voorbeeldvideokie wat ek 'n voorbeeld doen van die kontantbetalingsjournaal. Hierdie video gaan oor die oorboeking van die na die algemene grootboek van 'n kontantbetalingsjournaal en die voorbeeld wat ek dan nou gedoen het in die vorige video, sal ek dan nou in hierdie video in die algemene grootboek gaan oorboek. Goed, nou net so voor ons begin met die oorboeking, wil ek nou net weer eens herhaal wat ek al ook in vorige video's gesê het. Ek voel dat as mens die bankrekening verstaan in die algemene grootboek, maak dit die hele algemene grootboek oorboeking vir mens baie makliker. Nou, ons allemaal weet nou al dat bank is 'n bate, en bates word meer aan die debietkant en minder aan die kredietkant. Nou, bank is net een van die algemene grootboekrekeninge binnen ons algemene grootboek. Ok, so, saam met bank is daar ook kapitaal, lopende inkomstes, daar is loone, skryfbehoeftes, toerusting. Vir elke type uitgawe of bate of inkomste of eienaarsbelang is daar 'n algemene grootboekrekening. Nou, bank spesifiek verteenwoordig die geld wat ons in die besigheid se bankrekening het. Okay? Nou, as jy enige geld inkry, dan ontvang jy dit in jou bankrekening. Dit maak jou bankrekening meer. Met ander woorde, die debietkant wat jou meerkant van 'n bate is, is jou ontvangste kant van bank. Jou kredietkant van bank is jou betaalkant van bank. Ok, so, sodra ons te doen kry met ons twee verskillende joernale, waar ontvang ons kontant in ons kontant ontvangste joernaal, en ons betaal geld uit ons kontant betalingsjoernaal uit. Goed, so met ander woorde, 'n kontant betalingsjoernaal en 'n kontant ontvangste joernaal het al twee 'n bankkolom. Ok, so in jou KOJ, se bankkolom totaal, sal jy dan nou, met ander woorde, hier gaan oorboek, waar jou bankkolom in jou KBJ se totaal, word dan aan hierdie kant oorgeboek. Nou het jy al gehoor, ek sê, dat vir elke debiet moet daar krediet wees in die algemene grootboek. Nou, as jy dan nou, die al die inskrywings in jou kontantbetalingsjoernaal is mos in bank geskryf en iewers anders in die joernaal. Kom, ek wys jou. Goed, ek weet dit is nou bietjie klein, maar hierso het ons nou ons bankkolommetjie en daai R450 was in bank geskryf en iewers anders in skryfbehoeftes. Hy is aangedui in bank en by loone. Goed, so hy is altyd twee plek in die kontantbetalingsjoernaal. So stem jy saam dat al hierdie items wat hier ingeskryf is, is ook in bank geskryf. Nou as jy hierdie totaal hierso, van is die kontantbetalingsjoernaal, moet dan aan die betaalkant van bank kom. Okay? As jy hierdie groot totaal hierso gaan krediet, is daar 'n R13,950 swaar krediet in die algemene grootboek. Met ander woorde, al hierdie ander transaksies wat ek hierso het, daai almal moet ek dan nou met ander woorde gaan debiet in die algemene grootboek. OK? Dit is nie die betaalkant van bank is die kredietkant, nie van die algemene grootboek nie. Met ander woorde, jy moet nou nie gaan dink dat alle uitgawes omdat jy dit betaal moet gekrediet word nie. Juist nie. Omrede jy dit gaan betaal het aan die kredietkant van bank, moet jy die uitgawe rekening gaan debiet. As jy toerusting betaal het en aangekoop het, dan kan jy dit gaan krediet, dan is dit ingesluit in die krediet se totale betalings in bank aan die kredietkant. So die toerusting rekening moet dan gedebiet word. Nou, ek dink dit gaan bietjie meer sin maak as ek dit nou vir jou gaan toepas. So hier kom dit. Goed, nou ek het klaar die algemene grootboek rekeningkies hierso gaan oopmaak. Hier het ek die joernaal wat ek nou gaan oorboek hierso klein gewys. En jy sal sien ek het hierso aangedui dit is die balansstaat afdeling. Nou alle bates
kapitaal en onttrekkings vir graad 8 gaan nou in die balansstaat afdeling en die nominale afdeling is vir alle inkomstes en uitgawes. Goed, nou jy kan sien ek het hier so nommertjies aangedui, moet nou nie jou kop breek oor hoe moet jy weet wat so nommertjies, wat so enetjie nie. Dit verskil van besigheid na besigheid en van oefening na oefening. Ek het nou maar net vir kruisverwysing sodat ek hier kan gaan aandui, ek het hom wel oorgeboek. Goed. Goed, dis van Wishy Washy Car was gewees en ek gaan nou begin deur hierdie totaal wat ek dan nou hierso het van die bankkolom en die kontantbetalingsjoernaal aan die betaalkant van bank te gaan skryf. So hierso gaan skryf ek die 13,950 in. Ek kry hierdie inligting uit my KBJ en dan skryf ek hierso totale betalings. Omrede dit 'n kolom totaal is, skryf ek dit op die laaste dag van die maand en maart het 31 daggies en dit was vir 2020. Goed, nou het ek een baie swaar krediet aan hierdie kant. Onthou, die regterkant is die kredietkant en die linkerkant is die debietkant. As jy mooi kyk, hulle praat van teerrekeninge. Maar sien jy, hier is datum besonderhede folio bedrag en so twee dubbelstreepies en dan datum besonderhede folio bedrag. So daar is die boostreepie van die T en hierdie dubbelstreepie is die afstreepie. So dis 'n linkerkant en 'n regterkant genaamd debiet en kredietkant. So ek het nou hierdie enetjie oorgeboek en ek het hom aan die kredietkant van bank geskryf. Nou net vir my eie verwysing gaan maak ek dan nou hierso 'n 5 by bank hierso bo. Die rede hoekom ek vir julle genoem het van die bankrekening en eers te begin met die bankrekening oorboek. Want as jy weet dat jy bank gaan krediet, dan beteken dit elke liewe ander bedrag in hierdie joernaal moet gedebiet word. Op graad 8 vlak is dit regtig nog baie eenvoudig en dit is wat jy moet weet. Omrede jy bank gekrediet het, want die betaalkant van bank is die kredietkant van bank, moet alles anders gedebiet word om hierdie krediet uit te even, want daar moet ons vir elke debiet 'n krediet wees. Al is daar 70 inskrywings aan die debietkant, maar die totaal van daai 70 inskrywings maak daai totaal op, dan was daar vir elke debiet 'n krediet. So kom ons kyk nou hoe lyk die res. Ons het dan hierso verbruiksgoedere van R880. So as ons nou gaan kyk waar is verbruiksgoedere, daar is hy daar. So ek skryf die R880 daar aan die debietkant. Ek kry hierdie inligting uit die KBJ uit en in al die ander rekeninge veral op graad 8 vlak want jy doen net kontant transaksies in graad 8 gaan daar in al die ander rekeninge gaan jy in die groot kolommetjie gaan bank skryf. So met ander woorde, hierso het ek dan nou bank geskryf want ek moet hier by die besonderhede kolommetjie gaan aandui. As ek dan nou hier debiet, hoekom debiet ek hier? Waar is hier die bedrag gekrediet? En as ek hierso skryf bank, dan kan ons sien, o, so hierdie bedrag is ingesluit in die krediet in bank. Ok, so dis net in bank waar jy die totale betalings en die totale ontvangste sal skryf. In al die ander rekeninge in hierdie groot kolommetjie gaan skryf jy dan nou bank. Goed, ek het daai dan nou in N2 gaan skryf. Volgende enetjie is loone en hy is N3. Ek gaan hom dan nou daar inskryf 7500 en dit was kontant betalingsjoernaal. Ek het dit gaan krediet in bank en is 'n kolom totaal want aan die einde van die maand tel ek al die kolomme op en dit gee dan vir my maart 2020. Goed, en nou is ek klaar met my kolommetjies hierso. Nou begin ek op die diverse. Nou dit word ook op die dag oorgeboek wat het gebeur. Hier is in die einde van die maand, omrede op die einde van die maand is wanneer ek die kolomme optel. Hierdie het gebeur op die daggies wat ek hier aandui. So skryfbehoeftes is aangekoop op die 3de. Ek begin dan, ek skryf daar die 3de maart en 2020 weer eens skryf ek hier op bank en dit kom uit my kontantbetalingsjoernaal en ek skryf die R450 dan nou hier in. Net vir my eie rekord maak ek dan nou daar 4 daarso by skryfbehoeftes net om aan te dui wat se rekeninge ek om
aangeskryf het. Hulle is nie altyd erg op nie. Ek voel nie, dit is vir my een beginselprinsip. Dis alhoekom ek dit nou maar so aanhou doen. Goed, die volgende transaksie was gewees op van water en elektrisiteit en dit was op die 15e gewees. Ek gaan nou hierso skryf 15e Maart. En dit is dan nou R3,500 en het weer ek het hier bank aangedui. Want al hierdie bedragies is dan nou in bank gaan krediet. Goed, my volgende transaksie daar is toerusting gewees van R1,500 en dit was gewees op die 20ste. En ek gaan hierso dan met ander woorde 20ste en ek skryf hier Maart. En dit was in bank gaan krediet. KBJ en die totaal was R1,500. Laaste transaksiekie, laaste transaksie was weer skryfbehoeftes R120 en het was op die 21ste gewees. Sien, nou, al is daar twee transaksies vir skryfbehoeftes gewees nou en alles al twee dieselfde rekeningie omdat het skryfbehoeftes is, omrede dit in die diverse is en daar is nie 'n kolom soos vir lone wat drie transaksies in het en ons het net een oorboeking gaan doen in totaal. As daar nie 'n kolom is nie, al is daar van dieselfde transaksies wat hier gebeur, al is hulle op dieselfde dag, al is dit direk na mekaar, moet ek twee inskrywings gaan maak, want hierso is elke transaksie vir homself in die diverse en dit was dan gewees R120. Goed, as daar wel dan so twee transaksies is, dan gaan ek en ek tel net hierdie twee bedragies saam in die einde van die maand en dis dan hoe jy so 'n rekeningkie daar sal saldeer. En dit is basies nou al wat die algemene grootboek oorboeking van 'n kontantbetalingsjoernaal behels. Weereens, ek dink dit gaan bietjie meer sin maak wanneer mens die kontant ontvangste en die kontant betalingsjoernaal gelyktydig oorboek en mens kan die effek van dit sien. Kyk asseblief uit vir my kort videokie waar ek net vinnig die sleutelwoorde wat mens na kyk bespreek wanneer hulle die transaksies van 'n kontant ontvangste en 'n kontant betalingsjoernaal sal meng. En dan ook my gemengde algemene grootboek oorboeking videokie wat dan hierdie konsep weer eens sal saamvat.